Janeway, because genes matter. Dit is voor mij voorrecht vanochtend om dokter Christa North als opleidingsbestuurder bij Janeway te verwelkomen in het atelier. Dokter, baie welkom. Baie dankie. Het is lekker dat ons weer een beetje kan geselsen. Ons is zo opgewonden eigenlijk oor elke keer dat ons weer Janeway geselsen en al die DNA-toets en die voordelen wat het biedt voor ons kijkers en ons luisteraars. Maar vandaag gaan ons meer geselsen oor die gene combo toets. Wat precies behelst dit? Die gene combo toets is eigenlijk 4 toetsen in 1. Je weet, so ons kyk daar na sport, na jou dieet, gezondheid en teenveroudering, anti-aging. Okay. So dit is eigenlijk 4 toetsen. 4 in 1. Oké, dit is goed om te weten. Wat gaan ek, as ons praat meer oor die gezondheidstoets as deel van hierdie combo, wat gaan iemand dan leer van hulle gezondheid, wat dan specifiek hierdie toets doen? So dit is eigenlijk ongelooflik. Nee, ons kyk na meer as 20 verskillende type van siektes. Wow. En kyk waarvoor het jy dalk, jy weet, een risiko om daai siekte bijvoorbeeld te kry. Maar baie belangrijk wat jy daaromtrent kan doen, jy weet, om dit te kan voorkom. En dis die groot suksesstorie van ons. Is ons sê vir jou daai en daai geen werk bijvoorbeeld nie, maar ons geef jou precies die oplossing. Jy weet wat jy daaromtrent kan doen. Jy weet bijvoorbeeld as ons nou na iets kyk, soos bloeddruk, jy weet, is een baie groot probleem in Suid-Afrika. En baie keer kan jy dit sommer maklik oplos, jy weet, miskien met 'n voedingsaanvulling of jou dieet, maar baie keer is van daai gene al wat die oplossing is, is bijvoorbeeld medikasie. Nog iets wat baie mense aanvra hierdie toets voor, is gemoedsversteuring. Jy weet, ons kyk daarna depressie, angstigheid, aandag of leibaarheids, jy weet, siektes. En daai type van goed word alles beheer deur gene. Jy weet, jou neurotransmitters in jou brein hormone, jy weet, so serotonien en dopamien. En omdat dit fisiologie is en wetenskap is, as 'n dokter weet bijvoorbeeld, jy weet, jou gene, weet geen of jou liggaam daai instruksie om meer serotonien te maak nie, of nie dopamien goed genoeg of vinnig genoeg af te breek nie, dan weet hulle precies, jy weet, waar om te fokus. En word het ook die dieselfde toets gedoen, soos wat ons elke keer oor praat? Ja, precies. Ja, so dit is sommer net 'n maklike, jy weet, so net so maklike swap wat mense vat, en ja, en dan gee ons haar oplossing, en dis natuurlijk net een keer in jou leven wat jy dit doen. So dit vir my, weet, baie trial and error, weet, van dokters, se kant af. Maar leeftijd van, eindelijk, voorkoming, van siek is om... Ek denk allemaal moet dit doen, jy weet, jy kan net, dat jy kan net daardoor voordeel trek. Ek verstaan. En as ek nou hierdie toets gedoen het, specifiek dan ook die gezondheidstoets waar ons vanochtend praat, is daar iemand wat my resultaten met my gaan bespreek, is dit makkelijk verstaanbaar, die verslag wat ek gaan ontvang? Ja, so daar is mediese mense wat dit met vir jou, weet, wat basis dit vir jou moet vertaal, jy weet, vir jou sê, dis jou gene wat werk en wat nie werk nie, en dit vir jou in aksiestappe omsit. So ons gebruik net geregistreerde mediese persoon, jy weet, soos dokters en die eetkundiges en biokineticiste. En ek dink dit is, jy weet, so makkelijk as moontlik gemaak, nie, dat mense dit wel kan verstaan, maar dit is nog steeds wetenskapelik, so die feite is steeds daar. Saam met die toets en die verslag wat julle bied, is daar enige aanvullings wat geneem moet word? Ja, so baie keer wat gebeur is, een gene is bijvoorbeeld nie in staat, jy weet, om een nutriënt of een voedingsstof wat jy in kos inneem, te activeer en dit bruikbaar te maak nie. So ons het ook een reeks aanvullings wat precies geformuleer is om baie van jou gene te oorkom basis en daai werk oor te neem van daardie gene. So ons het ook daai as 'n oplossing. Ek verstaan. En dokter, so ten slotte, waandeer wie word Janeway toetse gedoen? Ek dink die maklikste gaan wees as die kykers na ons webwerf toe gaan, nee, want daar word al die dokters en die mediese persone, weet, gelys, waar jy, weet, kan gaan, of natuurlik kan ons ook net kontak, jy weet, op info@janeway.co.za, en dan sal ons vir hulle sê, wie is die naaste persoon, wie ek dit doen. Dokter, baie dankie vir die tyd volgend, ons waardeer. Dankie. So gesels dokter Christa Noots, sy is opleidingsbestuurder by Janeway, en vir meer inlichting stuur vir hulle vinnige e-pos vir meer inlichting, en dis na info@janeway.co.za. Janeway, because genes matter.